Psalm saam met my Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre Psalm 132. So 'n bietjie langer as die ander waardeur ons die afgelope paar oggende gewerk het. Maar die opskrif van hierdie Psalm is gebed vir die huis van God. Ek lees vir jou vers 7 van Psalm 132. Laat ons na sy woning gaan, ons neerbuig voor sy voetbank van sy voete. In aanbidding word ons harte sag, bewus en oop vir die glorieryke majesteit van God se nabyheid. In aanbidding maak God sy nabyheid aan ons bekend en vul ons opnuut met die krag van sy gemanifesteerde teenwoordigheid. Wanneer ons aanbid, tree ons in direkte kontak met ons almagtige, alliefdevolle, alwetende hemelse Vader. God se begeerte in aanbidding is om ons nader aan homself te bring, ons te vul tot oorloop met sy liefde en geduldig te wag dat ons hom sal lief hê. Hoe meer gereeld ons sy liefde deur aanbidding ontvang, hoe meer konsekwent sal ons hom lief hê en eer in alles wat ons doen. So ek wil vanmôre uitroep, u moet altyd aanbid word. Kom ons bid saam. Vader, so wonderlik vanmôre om u te mag grootmaak, om u naam te mag besing, om u te mag loof en te weet dat u neerbuig om hierdie aanbidding vanmôre te ontvang by ons. Ons wil u grootmaak ook in alles wat ons doen in hierdie dag. Mag ons doen en late, handel en wandel, alles u naam groot maak. U is 'n great God. Word verheerlik deur ons lewens. Is ons gebed in Jesus naam. Amen.